Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met 'n man wat heeltemal moedeloos is en ek vra, wat is die probleem? Hy sê, ek het dit nie gemaak by die werk nie. Ek het sekere teikens wat ek moes bereik het en ek is ver onder dit gewees en nou het hulle my gevra om klaar te maak. Maar jy sien, my verlede het my ingehaal, want ek het hierdie luiheid altyd aan my gehad en dit het heeltemal nou my ingehaal en nou kos dit my. Nou sit ek sonder 'n werk en nou moet ek my familie in die oë kyk. Ek is moedeloos, ek is geknak, ek is gekrenk, ek is op die laagste punt in my lewe. Dis al hierdie goeters wat hierdie man toe nou vir my sê. Ek kan nie so aangaan nie. En toe moes ek hom bemoedig en ek moes vir hom sê, my liewe vriend, tel jou kop op. Jy is meer werd as wat jy dink jy is. Jesus sê, jy is meer werd as die mossie. Jesus sê, hy sal sorg vir jou, hy sal jou deurdra, maar hy wil nie hê dat jy moedeloos moet wees nie. Hy wil nie hê dat jy agteroor moet sit en net sê, ek gee nou op nie, ek gooi nou handdoek in nie. Nee, nooit. Jy kan nie nou handdoek ingooi nie, my liewe vriend. Jy moet deurdruk. As jy op moedverlore se vlakte sit, tel jou kop op, glimlag, praat met die koning, deel dit met hom. En ek kan jou verseker, hy gaan jou deurdra deur hierdie stryd, deur hierdie beproewing, deur hierdie moeilike tyd wat jy nou deurgaan. Jesus sal jou deurdra. Tel net jou kop op. Herlewingsgroete.